Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Ons loop hier na die einde se kant toe met ons oorwinter in die Psalms. Ek wil vir jou lees Psalm 37 vanaf vers 1 tot 4. Hy sê van Dawid, Alef. So dis weer een van daai alfabet psalms, né, waar hy die alfabet gebruik om te skryf. Hy sê: Moet jou nie ontstel oor die kwaaddoeners nie. Moenie afgunstig wees op hulle wat kwaadwillig optree nie. Want soos die gras verdor hulle vinnig en soos groenplante verwelk hulle. Bet, die volgende alfabetletter. Vertrou op die Here en doen die goeie. Bewoon die land en waak oor betroubaarheid. Vind jou vreugde in die Here en dan sal hy jou gee wat jou hart begeer. Een van daai psalms weer wat ek gesê het wat ons die alfabet psalm noem, maar waarvan ek hou hier is hy skryf oor hoe moet ons die goddelose hanteer of ek weet nie of jy nie, ek hou mense dop en dan dink ek, wow, hoe kry hulle, kom ons sê nou maar, nuwe kar, nuwe huis, goeie besigheid, kyk sy gesin, sy kinders, wat ook al. En dan vra ek die vraag, maar hy sit nie Sondag in die kerk nie. Hy dien nie die Here nie. Inteendeel, as ek luister hoe hy praat, die Here is nie naby hom nie. En dis wat Dawid hier skryf. Hy skryf, as ek goddelose dophou, dan verstaan ek nie hoekom het hulle baie keer soveel, kom ons sê, geluk en vreugde nie. En nou skryf hy, sê, moenie jou ontstel daaroor nie. God is regverdig. Op 'n dag, op 'n tyd, op 'n plek kry mense dit wat hulle gesaai het. En Dawid sê, moet jou nie ontstel daaroor nie. Hulle lewe is vandag hier en môre weg. Hulle sukses is vandag hier en môre weg. Hulle blydskap is vandag hier en môre weg, maar jy vind jou vreugde in die Here. En hy sal sorg vir jou. En hy is groot, nê? Nee, vind jou blydskap in die Here, vind jou vreugde, vind jou geluk in die Here, nie in geld nie, nie in jou werk nie, nie in wie jy ken en besittings en al die goed nie. Vind jou vreugde in die Here, dan sal hy jou gee wat jou hart begeer. So mens, moenie jou ontstel, moenie jou vergelyk, moenie so op Facebook kyk en Instagram kyk wat het hy en kyk hulle post en kyk waar hou hulle vakansie en kyk waar was hulle en hey, moet jou nie ontstel nie. Vind jou vreugde in die Here en hy sal vir jou sorg. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vergewe ons hoe ons baie keer so op hierdie social media ander mense se lewens kan aanhang en net vra hoekom het hulle, hoekom kry hulle, hoekom, dis nie fair, dis nie reg nie. Here, u Bybel sê duidelik, hulle lewe is kort, dis vinnig verby, daai sukses hou nie, maar ek moet my vreugde vind in U. En nou vra ek, Here, leer ons, hoe vind ons ons vreugde in U? Hoe geniet ons U elke dag, elke oggend? Hoe vind ons ons vreugde in U in alles wat ons doen, Here? Leer ons om ons blydskap by U te kry elke dag. En U sal ons gee die begeertes van ons hart. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.